Maar sy kry 'n geleentheid tot bekering. Dis vers 21, né? Nee? It's amazing. Sy kry 'n kans om haar te bekeer. Dis genade op genade, Johannes 1 vers 16. Dis God wat sê, ek gee vir jou 'n kans om weg te draai van die sonde, om terug te kom na my toe. Maar vers 21, sy wou haar nie van haar onsedelikheid bekeer nie. En dis ons menslike kondisie. So baie keer, hoofstuk Johannes 3 vers 19, kom ons en die mense kies die duisternis. Ons is liewer vir die duisternis as vir die lig. En daarom word sy oorgegee aan 'n siekbed en aan dood en uiteindelik aan die hel. Jy sien, genade van God kos iets. Dietrich Bonhoeffer het in sy boek The Cost of Discipleship het hy 'n onderskeid tussen costly grace and cheap grace. Costly grace, kosbare, duur genade, sê hy, is genade wat jou lewe verander. Dis bekering van sonde en ware, regte skuldberou. Here, ek kan myself nie red nie. Here, ek het 'n redder nodig. Ek is vasgevang in iets wat nie U wil is nie. Ek het U nodig. Dis costly grace. Terwyl cheap grace is vergifnis. Dis eet brood en drink wyn, maar gaan aan met jou lewe. Dis gooi God se genade terug in sy gesig sonder ware lewensverandering.